Graad 9 SW Onderrigskinders. Jou opskrif wat jy kan skryf is hulpbron gebruik en volhoubaarheid. Daar hoef jy nie hierdie af te skryf, ek sal dit vir jou afrol. So die sterretjie daar regs bo sê lees deur, ek sal dit vir jou afrol. So hierdie kan jy net deurgaan. Ek gaan dit nou saam met jou deurgaan en jy hoef niks af te skryf nie. Ek gaan dit vir jou afrol en jy kan dit in jou skrif plak. So die gebruik van hulpbronne. Hulpbronne bestaan uit herniebare Herniebare hulpbronne. Herniebare hulpbronne is byvoorbeeld wind en sonkrag wat oor en oor gebruik kan word. Nie herniebare hulpbronne is byvoorbeeld fossiel brandstowwe en hout wat kan opraak en nie vervang kan word nie. Herniebare hulpbronne weet ons nou kan oor en oor gebruik word. Herniebare hulpbronne kan deur wan bestuur nie herniebaar word nie. Byvoorbeeld diere en plante wat deur menslike aktiwiteite soos jag Visvang, ontbossing, bouery en besoedeling uitgewis word. Oesjane bevat 'n beperkte visvoorraad wat deur oorbevissing en uitbuiting uitgeput word. Moderne visvangmetodes soos treilers met groot nette en sonkrag radar tegnologie is die grootste bydraer tot die uitwissing van visspesies. Swak boerderymetodes het oorbeweiding deur vee tot gevolg. Oorbeweiding en te veel diere veroorsaak gronderosie en uiteindelik verwoestuining. Dan kan jy vir my 'n opskrif skryf definisies en jy kan hierdie woordjies hierdie vier woordjies neerskryf en dan moet jy vir my die definisies gaan soek. Jy kan dit gaan soek op Google of jy kan dit in 'n woordeboek gaan soek, maar probeer jy net vir my om hierdie definisies te kry. Goed. So die definisie wat jy moet gaan soek is ontbossing treilers vir woesteyning en oorbeweiding. Goed, so jy gaan letterlik die definisies in jou skrif neerskryf en jy gaan in hierdie les 'n klomp definisies moet gaan soek. Dan weer eens moet jy hierdie deel lees. Jy hoef dit nie af te skryf nie, ek sal dit vir jou afrol. So kom ons gaan dit gou-gou deur. Volhoubare gebruik van hulpbronne. Die onvolhoubare gebruik van hulpbronne soos oorbevissing en oorbeweiding veroorsaak voedselonsekerheid. Volhoubare gebruik van hulpbronne is nodig om voedselonsekerheid te verkry. Die beskerming en bewaring van visserye is noodsaaklik vir voedselsekerheid. Organiese boerdery is noodsaaklik vir die volhoubare gebruik van wyveld. Verbruikers speel 'n belangrike rol in die volhoubare gebruik van hul bronne deur keuses van hulle aankope. Verbruikers behoort produkte by geakkrediteerde handelaars te koop. Verbruikers moet bewus wees van die uitwerking van hulle koolstofvoetspoor op die omgewing. Aardverwarming sal toeneem indien koolstofvrystelling nie verminder word nie. Dan moet jy asseblief weer eens hierdie definisies gaan soek en hulle in jou skrif neerskryf. Die definisies wat jy moet gaan soek is onvolhoubaar, volhoubare landbou, koolstofvoetspoor, aardverwarming. En dan weer eens kom ons lees hierdie deel. Jy hoef dit nie af te skryf nie, ek gaan dit vir jou afrol en vir jou gee. Voedselhulbronne. Voedselsekerheid is 'n land se vermoë om sy eie mense te voed. Landbou speel 'n belangrike rol in die voorsiening van voedsel vir 'n land. Volhoubare boerdery is belangrik om voedselsekerheid te kry. Wetenskap en tegnologie het voedselproduksie verhoog om aan die toenemende vraag na voedsel te voorsien. Grootsaakeboerderye is 'n moderne metode van geïndustrialiseerde boerdery wat diere ter wille van voedselsekerheid uitbuit. Grootsaakeboerdery dra by tot aardverwarming deur die vrystelling van metaan. Grootsaakeboerdery hou talle neuweffekte vir beide diere en mense in. Grootsaakeboerdery is die grootste oorsaak van diere mishandeling. Verbruikers moet hul vleisverbruik verminder deur of vegetaries te word of meer dierewelsynsvriendelike produkte te koop. Genetiese manipulasie is 'n boerderymetode wat gebruik word om produksie van gewasse te verhoog en die wêreld se voedselkrisis op te los. Die moontlike neuweffekte van geneties gemanipuleerde gewasse is onbekend. Volhoubare boerdery is boerdery sonder chemiese stowwe wat organiese en vrylopende produkte produseer. Dan weer eens moet jy vir my hierdie 3 definitiesies gaan soek: voedselsekerheid, vegetariërs, biotegnologie. Nou skryf jy vir my al hierdie definisies in jou skrif neer. Los plakkies 'n lyntjie na elkeen ekstra oop sodat as ons dit merk volgende keer, dan kan jy die regte antwoord sommer daar inskryf in met 'n potlood. Dankie Graad 9s vir jou harde werk, dit word beslis waardeer.